Is 'n situation waarmee ek moes deal. 'n Moordenaar was op die loose, maar niemand wil hulself reveal. Of agter tralies sit met hul sondes en deal. Ek weet my woorde klink nou off the grid, maar ek moet dit admit. My binneste se binneste was vrek geskrik, maar laat ek gou verduidelik waarvan praat ek eintlik. Kom ek begin by die begin waar alles begin het. Daar was 'n local band in die begin wat eers te begin sing het. Daai is die tyd wat die party begin het. Die party was te lekker, we forgot to be vigilant en daai is die visie punt. Ek dink na al die soet goed was my maagie vasgebind, vasgebind. Ek moes toe gou as moontlik iewers 'n toilet gaan vind. Dis toe ek voetspore al op die mat vind. Ek het gedink dis 'n skelm wat gekom het om valuables hier binnekant te vind. Toe kry ek iemand agter die toilet se deur vasgebind. Hier en daar bloed op die toilet se vloer gevind. Dis 'n homicide of 'n suicide. En ek is nog inside. Ek moes toe vinnig wegkom, maar toe ek trappe afgaan, hoor ek iemand by die voordeur inkom. Ek stop toe dadelik in my spore. Dit het gevoel ek's in 'n horror movie so verlore. Ek wou nog 'n besluit neem toe hoor ek stemme stry oor wie gaan nou die body uitneem. Skielik skop realiteit my diep hier in my binneste. Ek moet almal gaan warn van die body wat hier binne is. Ja.